Punt van eendag. Eendag as ek te oud is om vir myself te werk, eendag as ek te oud is om 'n inkomste te hê, gaan ek survive op SASSA, gaan ek, want wie van ons het genoeg geld? Wie van ons het genoeg om nie af te tree? Wie van ons het 'n huis, gaan 'n huis hê wat afbetaal is en 'n kar hê wat klaar betaal is en al het jy dit? Waar gaan die geld vir DStv vandaan kom? Vir my medies, vir daai koek op my verjaarsdag? Waar gaan die geldjie vandaan kom vir my kleinkinders en agterkleinkinders se verjaarsdag? Waar gaan al die ekstra's vandaan kom? SASSA gaan dit betaal. Maar sê nou maar ek het nie genoeg tyd om geld bymekaar te maak nie, of om my huis klaar te betaal nie, en sê nou maar net time runs out. Ek is nie in staat om vir myself te sorg as ek ouer is nie. Miskien is dit dan 'n wyse idee om vir die volgende 20 jaar, wat ek nog het om te werk, by te dra tot 'n organisasie wat vir my sal sorg as ek oud is. Maak net seker dat dit wel gebeur. Kyk na organisasies wat lank al bestaan, 20 jaar, 30 jaar, 40 jaar, 60. En sit jou geld daarin. Belê jou geld in organisasies wat jou gaan inneem en verseker versorg. Want dit is nie regverdig dat ons van ons kinders verwag om na ons om te sien nie. Dit is nie regverdig dat ons dink hulle outomaties vir ons sal kan sorg nie. En ons die sandwich generation wat ouers het en kinders het wat nog afhanklik is van ons af. Hoe gaan ons dit doen? As ons nie op 40 en op 50 voorsiening gemaak het vir ons ou dag nie, gaan dit bitter moeilik wees om miljoene bymekaar te maak vir die dag wat ons dit nodig het. Daarom kyk 'n bietjie rond. Kry daai plek wat jy weet jou met oop arms sal ontvang die dag as jy nie meer kan vir jouself sorg nie. En weet dat jy gehelp het om daardie plek te bou, om te wees wat dit is die dag wat jy daar instap. Jou geldjie was deel van elke baksteen wat daar ingegaan het, van al die liefde en versorging, van al die toekomsplanne wat hulle kon maak, het jy gehelp om dit te bou. Dit is die beste advies wat ek kan gee. Ons gaan oud word. En ons gaan doodgaan. En voor ons doodgaan, wil ons 'n plek hê waar ons kan onthou die mooi dinge. A memory place. Kry daai plekkie waar jy eendag sal kan aftree en memories bou.